In hierdie aflewering van Wyngaard Weekliks op die Litnet YouTube kanaal stel ek 3 bekende kommentators aan die woord om te praat oor die brandstof skok wat Suid-Afrikaners tans in verkeer. Dit is nie, al doen ons hierdie opname op 1 April gekke dag grap nie. Ons deelnemers is die bekende ekonoom Dawie Rood van die Efficient Groep. Hy is of Efficient Group, ek sien julle gebruik die Engelse naam Dawie, is die hoof-ekonoom daarso. Saam met hom het ons vir Hassan Esop, wat verbonde is aan die Departement van Ekonomie by die Universiteit Stellenbosch, en dan Christo van der Rede, wat die uitvoerende direkteur is van die F.W. de Klerk Stichting, maar ook bekend as 'n rubriekskrywer, 'n sosio-politieke kommentator, en omdat ek en hy met julle praat hier van Oudtshoorn af, ook die voorsitter van die KAK&K direksie. Baie welkom aan julle al drie. Baie dankie, Hendrik. Baie dankie, Hendrik. So wat ons ervaar het, ek persoonlik gisterand hier op die dorp, was 'n ellelange tou by die plaaslike vulstasies. Die let wel wat nog brandstof het. Dawie Rood, hoe het ons hier beland? Ja, ek dink hoe mense hier beland het is natuurlik die oorlog in die Midde-Ooste. Die oorlog in die Midde-Ooste het daartoe bygedra dat die olieprys baie skerp gestyg het, dat die wisselkoers van die rand skerp verswak het, en almal weet dat hier kom 'n baie groot brandstofprysverhoging op die 1 April. En niemand wil natuurlik gevang word met 'n hoë prys nie, en almal probeer nou voor die tyd natuurlik brandstof in te gooi, en dit lei tot 'n stormloop, en dit lei tot korttermyn tekorte. Ek dink nie daar's werklik waar 'n tekort en 'n langer termyn tekort probleem in die land nie. Ek twyfel nou nogal, maar almal het nou maar gegaan om te vol te maak so gou as wat jy moontlik kan. Net 'n interessante ding, Heinrich, wat ek nou gehoor het baie mense sê, is dat die vulstasies na bewering sê hulle het nie meer voorraad nie, en hou hulle voorraad terug sodat hulle teen 'n duurder prys later gaan verkoop. En dan hoe oneties dit nou sogenaamd is. Nou wil ek net die opmerking maak, is dat ek reken al 4 van ons wat nou op hierdie platform sit, al 4 van ons het seker motorvoertuie, en ek weet in my geval in 'n geval, as ek weet die petrolprys gaan styg, dan gaan maak ek my kar vol die dag voor die tyd, en as ek weet hy gaan daal, wag ek eers tot dit gedaal het, en dan gaan maak ek hom eers vol. So eintlik tree ons as verbruikers presies dieselfde op, soos hierdie volstasies wat na bewering sê dat hulle nie genoeg voorraad het nie. Maar dis maar die rede, dis 'n bietjie van 'n stormloop, natuurlik in aanwagting vir die stygings in pryse. So dit is so, Christo van der Rede, dat dit die verwagte vandag verhoging van, wat het ek het reg, R3.06 per liter vir petrol en R7.37 per liter vir diesel is, as ek hom reg het, maar hierdie ding het 'n aanloop, en Dawie het vinnig daarna verwys, 'n oorlog tans in die Midde-Ooste. Jou indrukke? Ja, ek stem met Dawie heel hartig saam. Vir my gaan dit ook daaroor dat Suid-Afrika en veral ons departement van minerale sake hierdie goed baie beter moet beplan. Ons is soms so 'n bietjie agter die kurwe. En my groter bekommernis is natuurlik ons raffinaderye se kapasiteit. Dit bestaan nie meer in die land nie. So ons raak nou afhanklik van verwerkte petrol en diesel, in plaas daarvan dat ons 'n baie meer proaktiewe benadering moet volg. En die hartseer is dat die minister nou die dag uitspraak gemaak en sê, nee, maar ons moet nou skielik wakker skrik en weer die kapasiteit van die raffinaderye ontwikkel. Maar die feit van die saak is, hoekom moet ons dit in die eerste plek laat gaan? So, gebrek aan vooruitbeplanning en strategiese beplanning in die breë. Hassan, jy het 'n oop brief onderteken saam met kollegas vir jou daar by Stellenbosch teen die oorlog in die Gaza. Dieselfde rolspelers, Amerika en Israel, is betrokke nou by die oorlog in Iran, of die aanval op Iran. Sê ietsie meer oor daai oorlog, want ek klink vir my op Dawie en Christus so bietjie wegbeweeg daarvan af. Ja, Hendrik, kan jy weer asseblief die vraag herhaal? Ek net so 'n bietjie die lyn heeltemal verloor, toe Christo nou gesels het, jammer. So ek sê dat jy was een van die ondertekenaars, saam met kollegas van Stellenbosch, teen die oorlog in die Gaza. Nou het jy dieselfde rolspelers, Amerika en Israel, wat by die aanval op Iran betrokke is, en dit natuurlik wat aanleiding gegee het na waar ons tans is met die brandstofsituasie. Christo en Dawie klink of hulle so klein bietjie wegskram daarvan af. Ek weet nie of jy ietsie meer daaroor wil sê nie.
Ja, ek dink ons moet net in gedagte hou dat die Iran situasie nou wel gekoppel word aan wat gebeur in Gaza en die Wesbank en dan ook dan die suide van Libanon, maar vanuit 'n Amerikaanse perspektief is die Iran-oorlog eintlik maar 'n storie wat soos hulle telkemal sê, soos Amerikaanse amptenare telkemal sê, dis nou 'n 47 jaar storie, nê? En die rede vir dit is dat Iran eintlik maar die VSA verneder het oor klompie jare en die Amerikaners het dit nie verwag nie. En daar is 'n mate van gevoel van ons moet wraak neem. Alhoewel ek dit nou sê, moet ons ook net onthou dat Amerika nie in hierdie oorlog betrokke sou geraak het sonder die aanmoediging van Israel, as ek dit so kan stel nie. En dit is 'n baie moeilike en ingewikkelde en komplekse politieke situasie om te ontrafel, om alles soort van 100% lekker deur te verduidelik. Maar dit is heeltemal reg om te sê dat die VSA-Iran situasie kom nou van minstens jare 50, die 1950s al saam, nê? Met die interaksie van die VSA en Britannia, hoe hulle die president Mossadegh, die demokraties verkose president Mossadegh van Iran verwyder het, om seker te maak dat hulle die oliebronne teen baie laer koste kon bekom in Iran. En dan is dit die Iranese reaksie daarop oor die volgende 3 dekades tot die huidige regime oorgeneem het. So dit is 'n baie langer storie, en ek dink is 'n bietjie vir 'n oorvereenvoudiging om dit net te koppel aan wat gebeur in Gaza. Goed, so kom ons praat oor waar ons nou is. Die hele wêreld word geaffekteer deur die olieprys wat natuurlik meegebring is deur hierdie konflik. Hier is ons nou in Suid-Afrika. Ek weet nie of jy ook ervaar het dat mense nou stroom na vulstasies toe om tanke vol te maak nie. Natuurlik doen hulle dit gewoonlik wanneer die petrolprys gaan styg, maar kan ek vra of die petrolprys of die prys van diesel belangriker is vir ons in Suid-Afrika? Ja, so ek dink albei is baie belangrik. As mens kyk na diesel, dis 'n groot inset in die produksieproses. So dis nie net voedselvervaardiging nie, dit is ook 'n vervoer van al ons produkte en so meer. En die groot rede vir dit natuurlik is ons treinstelsel is nie goed genoeg om ons produkte vervoer, as jy kyk na lang afstand vervoer of kort afstand vervoer nie. So tippies verwag jy dat jy jou padstelsel gebruik vir kort afstand vervoer, dis diesel, en dan vir langer afstande verkies jy trein of skeepsvervoer, afhangend van hoe jou land se riviere en so meer is. In Suid-Afrika is ons treinstelsel eenvoudig nie goed genoeg vir langtermyn afstand vervoer van goedere en dienste nie. So die dieselprys natuurlik het 'n baie reusagtige effek op dit. Dan weer soortgelyk aan die petrolkant. Ons is baie afhanklik van petrol om net mense by die werk te kry. Weer eens ons treinstelsel is nie goed genoeg nie. Daar is nie 'n baie goeie publieke vervoer infrastruktuur in plek nie. So ons is van albei baie sterk afhanklik. So 'n studie wat so 'n paar jaar terug gedoen was, het gewys 'n 10% toename in die petrolprys byvoorbeeld, het so bietjie meer as 1.2-1.3% toename in inflasie. So net om vir jou daai idee te gee, dit het 'n groot en noemenswaardige impak. En die Reservebank het nog self tydens hulle laaste vergadering genoem dat indien die oliepryse rofweg by $100 'n vat gaan bly, dan kan ons uitsien na 'n inflasiesyfer vir hierdie jaar van 4.5%. Wat natuurlik weer 'n impak gaan hê op rentekoerse soos ons vorentoe beweeg. Hassan, ons het jou nou verloor daar vir 'n oomblik. Jy het gesê 'n verhoging van wat in die koers? Ja, so as jy kyk na 10% toename in die petrolprys, dan lei dit rofweg na 1.2-1.3% toename in die inflasiekoers.
En die Reservebank het dit self beaam deur te sê indien die prys van olie bly by $100 'n vat, dan kan ons uitsien na 'n inflasiesyfer van 4,5% vir hierdie jaar, wat natuurlik beteken dat daar 'n rentekoers impak gaan wees soos ons vorentoe beweeg. Ons het ongelukkige tydsbeperking met dit dat Dawie vir ons binne 'n halfuur moet verlaat, so ek gaan vra dat julle al drie so kort as moontlik antwoord. Christo, jy het nog as voormalige uitvoerende hoof van Agri SA jou een arm ingehak by die landbou. Hassan het verduidelik na die belangrikheid van diesel vir die landboubedryf. En dan weet ons ook elektrisiteit verhoog vandag met 9%. Onthou al hierdie goed het 'n sneeubal effek op die prys van kos en op produksiekoste. So ek voorsien uitdaging vorentoe. Ons moet ook onthou die landbou het 'n massiewe uitdaging, jy weet, groot uitdaging in die gesig rondom back and close. So dit kan lei tot allerlei implikasies in terme van vleispryse wat verhoog en sovoorts. So dit is 'n ding wat ons moet dophou en dit hou ook implikasies vir die land se stabiliteit in. Kyk, Suid-Afrikaners kan met baie min dinge oor die weg kom, maar ons kan nie sonder kos nie. En jy kan jou indink wat die implikasies daarvan gaan wees op die land. So ek dink ons regering en veral ons regering van nasionale eenheid sal koppe moet bymekaar sit om te kyk hoe bered ons die situasie. En dit was 'n positiewe stap om die heffing te verminder. Dit hou natuurlik implikasies in vir die fiskus, maar daar moet baie meer stappe gedoen word om gemeenskappe te ondersteun. Dawie, 'n groot naam kleinhandelaar sê vir my en vir jou, vir Christo en Hassan, ons moet nou maar eerder op die apps kos bestel en nie self winkel toe ry nie. Maar dit veronderstel dat ons almal middelklas is, terwyl daar daai arme mense is wat nie anders kan as om maar te stap tot by die kleinhandelaar en uiteindelik minder geld het nie. Ja, ek kan miskien net so 'n paar syfertjies wat in aansluiting by Hassan net 'n paar syfers noem. Dit is my eie vooruitskatting wat ek reken rolweg gaan gebeur. Natuurlik die goed verander voortdurend, so kort pas mens hierdie goeders nou aan, maar hier's 'n rowwe idee van wat ek dink gaan gebeur. Inflasie vir Februarie was 3%. Ek dink inflasie vir Maart gaan so 3.3% wees of so, maar in April gaan ons 'n wille inflasiekoers sien. Dit gaan hier 4,5, miskien 5% wees. En onthou, dit vat lank vir hierdie ding om deur die ekonomie te werk. Dit kan tot sover soos 2 jaar duur om so 'n skok deur die ekonomie te werk. So moenie dink dit gaan net oorwees in April nie. Hierdie ding gaan nog lank aanhou en wie weet hoe lank hierdie oorlog gaan nog aanhou en hoe lank die pryse nog gaan bly waar dit is. Niemand weet werklik nie, maar hierdie is 'n skok tot die ekonomie en dit gaan ons terugsit vir ten minste 'n jaar in terme van die konsolidasie van die fiskale rekening en 'n klomp ander dinge. So ek praat van en dan moet ek ook byvoeg, en dit is met 'n inflasiekoers van 4,5% gaan die Reservebank rentekoerse verhoog en nie net een keer nie, waarskynlik meer as een keer. En dit gaan natuurlik 'n impak hê op ekonomiese groei en alles wat daarmee gepaard gaan. So hierdie is 'n slegte ding, Heinrich. Dit gesê, en ek het nou gehoor wat sê jy, Christo, dink ek nie die verlaging in die brandstofheffing was die regte ding gewees om te doen nie. Ek dink dis die verkeerde ding om te doen om verskeie redes. Een daarvan is maar net eenvoudig dat as jy dit verminder, die staat se finansies is in diep moeilikheid. Die staat kan dit nie bekostig om enige bron van inkomste te verloor en natuurlik moet die staat uitgawes besnoei. Daarmee verskil niemand nie, maar hulle kan op hierdie stadium nie enige inkomste verloor nie, want dit gaan uiteindelik lei tot ernstige probleme wat die staat se finansies aanbetref. Dan moet mens ook onthou, as jy nou hierdie belasting verminder, beteken dit nie hy is verminder nie, ernstig gaan ons daarvoor betaal in die toekoms, in die een of ander vorm. So een of ander belasting gaan verhoog word, ernstig. En dan moet mens ook byvoeg, dat as jy kyk na belastings en skadelike belastings aan die ekonomie, is daar ander belastings wat meer skadelik is, wat eerder sou verlaag behoort te geword het, byvoorbeeld. En dan moet mens miskien ook byvoeg. En dit is, laat onthou, die realiteit is dat die prysverhoging is die gevolg van vraag en aanbod wat verander het in die ekonomie. En dit beteken, onthou ek sê ekonom, ek het nie 'n hart nie, né? Dit beteken dat as daar tekort aan ding is, dan moet pryse styg. Dit is belangrik vir pryse om te styg. En eintlik wat die minister nou doen, hy staan in karring nou aan pryse wat verhoog het, en dit is die gevolg van vraag en aanbod. Hy moenie daaraan karring. En miskien 'n laaste opmerking, 'n baie beter benadering sou gewees het, net om eenvoudig vir Eskom te verbied om pryse te verhoog met hulle 9%. Dit het ook 'n geweldige impak op die ekonomie. So eerder sou dit 'n beter benadering gewees het as om die brandstofheffing te verlaag. Maar moenie dink dat ons gaan hierdie een mis nie. Hy gaan terugkom en hy gaan vir ons kom byt.
En daarmee So Hassan, die ding met die ja. deelnemers soos Dawie is dat hy springs mos so deur 3 vrae wat ek sou vra. Verwelkom jy Hassan daai korting in die brandstofheffing wat daarom vir 'n maand 'n bepaalde soort verligting bring, of stem jy met Dawie saam dat dit in die lange duur eintlik niks beteken nie? So ek dink hierdie is net 'n korttermyn optrede van die staatssektor af. So dit gaan nie langer as 2 maande wees nie. Die idee is net om die pyn te versprei oor 'n paar maande. As ons aanneem dat die olieprys glad nie gaan verander nie en dat die gemiddelde olieprys vir April dieselfde gaan wees as wat dit was vir Maart, en ons maak nog ander baie happy aannames dat die wisselkoers stabiel bly en so meer, dan gaan ons nog steeds 'n toename kry in ons olie, in ons petrol en dieselpryse vir volgende maand. Van die olieprisheffing gaan dit weer terugkom. Dit bygesê, as mens vinnig kyk na die olieprysvoorskattings vir April, gaan ons moontlik weer kyk na R2-3 minstens toename vir April. En die olieprisheffing moet nog steeds terugkom. So ek dink ons moet, dit is belangrik om te besef, en hier wil ek by Dawie byvoeg, dat hierdie oliepryskok van hierdie 1 April gaan ook weer beweeg na Mei en moontlik weer na Junie ook. So ons gaan nog steeds addisionele skokke kry vanaf hierdie hoë oliepryse wat internasionaal op ons afgedwing word. Ons moet net een ding onthou, dat ons olie-invoerder is. Ons het nie die vermoë om regtig hierdie skok af te weer deur self ons eie olie te produseer. Ons het nie daai vermoë op hierdie stadium nie. Ons kan miskien nog sê ons kan nog gas ontwikkel en so meer oor die langer termyn, maar in die kort termyn is die kort antwoord nee. So hierdie skok gaan nog verder deurwerk en soos Dawie tereg noem, die Reservebank gaan dan beweeg na hoër rentekoerse. Christo, ek weet nie of jy 'n bepaalde waarneming gemaak het by die bywoning van die fees hierdie jaar. Dis nou maar half, ons is nou half, min of meer, die helfte van die fees is nou min of meer agter die rug. Kon julle enige tendense optel en dink jy dit het met die ekonomie te doen? Weet jy, eindig, ek dink die fees hang maar af, dit is maar 'n sikliese ding. Oor naweke sien jy die mense pak die plek vol. Deur die week is daar minder mense. So ek dink ons sit in afwagting oor wat gaan gebeur oor die volgende paar dae, veral in die lig van die stygings. So hierdie naweek sal 'n aanleiding vir ons wees of mense wel tuis gebly het vanweë die petrolprys. Maar wat ek net wil byvoeg, ek dink mense moet ook verstaan waarvoor hierdie petrolheffing aangewend word. Jy weet, daar is goed soos die ongeluksbystandfonds en sulke plekke wat voordeel trek uit hierdie heffing. Maar die groot vraag is, hoe word daai geld bestuur? En wie trek daai voordeel? Daar's 'n klomp vermorsing binne die jy weet, fiskale omgewing en veral op departementele vlak, provinsiale vlak en selfs munisipaliteite. En ek stem heeltemal saam. Jy weet, ons moet die ding holisties benader. Jy moet gaan kyk hoe die staat verder kan besnoei om seker te maak dat ons die waarde hierdie dif trek. En natuurlik die korrupsie en vermorsing stop. Nou wie moet die vinger wys, Dawie? Minister Gwedi Mantashe wat vir minerale hulpbronne en energie verantwoordelik is, of minister Enoch Godongwana wat die minister van finansies is? Wel, die realiteit is dat daar's baie dinge waarvoor ons die skuld moet kry in Suid-Afrika, maar in hierdie geval is dit nou 'n internasionale krisis. Dis 'n internasionale krisis wat op ons afgeforseer is en ons gaan nou die prys daarvoor betaal. Maar daar's sekerlik 'n groot verantwoordelikheid wat ons ook gehad het en nog steeds het om seker te maak dat Suid-Afrika die nodige reserves het en Suid-Afrika voorbereid is op hierdie tipe van internasionale krisisse. En ek is bevrees daar het die regering hoofsaaklik verskriklik droog gemaak. Op elke denkbare vlak. Ons het wat die fiskale rekening betref, is daar net eenvoudig nie droë ammunisie beskikbaar nie. Die minister gee wel 'n verlaging in die brandstofheffing, maar dis onverantwoordelik om dit te doen, want die staat se skuldvlakke is besig om aan te ruk en ons is stuur af op 'n finansiële krisis. Een ding wat goed gedoen is, kan ek daarom sê, is dat die Reservebank se rentekoerse is nog steeds relatief hoog. So die Reservebank gaan waarskynlik rentekoerse verhoog, maar dit gaan nie nodig wees om rentekoerse verskriklik te verhoog nie.
So hulle gaan so 'n klein bietjie verhoog rentekoerse, miskien 2 keer 25 basispunte of so ietsie. Gelukkig vir ons, anderster was dit inderdaad nodig geweest om rentekoerse baie meer te verhoog. Dit is nou nie meer nodig nie. Maar die grootste probleem is dat ons het en dis die regering wat die skuld, en dan kom ons noem sommer die regte party, die ANC moet die skuld hiervoor kry. Die plaaslike owerhede is in die afgrond in bestuur. Die staatsbeheerde instellings, ons is verwys na Eskom en Transnet en die ander goeders, is in die afgrond in bestuur. Die staatse finansies is in die afgrond in bestuur. Ons het nie droë ammunisie beskikbaar nie, want dit is as gevolg van die wanbestuur van die afgelope tyd hoofsaaklik deur die ANC. So kom ons noem dit wat dit is, wanbestuur deur die ANC, onbeholpenheid en korrupsie van die ANC en die verkeerde makro-ekonomiese beleid. Hassan, en dan sê die verbruiker, ons hoor alles wat jy en Dawie Rood en Christo van der Rede sê, wat staan ons te doen, want ons gaan nie voordeel trek uit noodwendig die goedkoper voertuig invoere van uit China nie, en hierdie Cybertruck van Elon Musk wat nou die land vol ry, gaan ook nie vir ons veel beteken nie. Wat sê jy vir hulle? Verbruikers op die grondvlak soos wat ons sê. Ja, so ongelukkig met hierdie tipe skok is daar nie eintlik veel goeie nuus nie, nê. So totale vraag gaan afneem, verbruikers gaan eenvoudig net minder goedere en dienste kan aankoop. Dit het natuurlik weer 'n effek op firmas en maatskappye en heel moontlik gaan indiensname afneem as gevolg van hierdie toenames en indien die toenames op 'n soortgelyke vlak bly vir die volgende paar maande, dan is die kanse dat daar 'n negatiewe effek op werk in diensname gaan wees is definitief ons voorland. So dit beteken inkomste neem eenvoudig af. En dan is die situasie glad nie goed vir die verbruikers en glad nie goed vir die land nie. Dawie noem nou byvoorbeeld die Reservebank heel moontlike rentekoerse gaan laat toeneem om inflasie onder beheer te hou, maar dit gaan weer eens ekonomiese groei negatief affekteer, wat weer eens 'n negatiewe effek gaan hê op iets soos indiensname en werkloosheid gaan dan heel moontlik toeneem. So die vooruitskatting vir die res van die jaar begin net moeiliker word. En as die staatssektor nie kan toetree om dinge bietjie te vergemaklik nie, wat ons nou al vir 'n lang aantal jare nie sien gebeur op 'n positiewe vlak nie, beteken dit dat ons in is vir 'n harde jaar en dat die idee van green shoots wat aan die begin van die jaar en einde verlede jaar die positiewe siening dat ons ekonomie besig is om te draai, dit stop eenvoudig. Kan ek net 'n opmerking daaroor maak, Hendrik? Ja. Kan ek net byvoeg daarbey? Heeltemal korrek, ek stem heeltemal saam. Net in 'n kort tydjie, in 'n kwessie van 'n maand, het die vooruitsigte dramaties verander. Ek stem saam, daar was tekens gewees dat die ekonomie kon stabiliseer, dat dinge beter kon gelyk het, dat ons miskien iets wat vinniger ekonomiese groei kon gesien het, maar dit alles binne een enkele maand het dit alles verander. En as jy kyk na die fiskale rekening en 'n klomp ander goeders, lyk dit vir my ons het ten minste 'n jaar verloor om die staatsfinansies te konsolideer en 'n klomp ander goeders te probeer bereik. 'n Jaar verloor. So ons gaan alles is 'n jaar uitgeskuif met waar ons was sê net maar 'n maand gelede. Christo, so ek het jou ook voorgestel as 'n sosio-politieke kommentator. Dis waarmee jy jou besig hou in jou rubrieke van Netwerk 24. Hierdie is 'n plaaslike verkiesingsjaar. Watter impak, uitwerking sal die kwessie wat ons vanoggend bespreek op die verkiesing hê, indien enige? Andre, ek sien die uitkomste wat bereik word waar munisipaliteite doen wat hulle behoort te doen, veral binne die grondwetlike mandaat. Swartland, noem maar op, Drakensberg, ongelooflike ekonomiese groei. Daai ekonomiese groei bevoordeel nie net die elite en die middelklas nie, maar jy sien ook die geweldige ontwikkelingswerk wat gedoen word binne die arm gebiede. Jy weet, behuising wat opgaan en allerlei dienste wat gelewer word. So dit hang alles af van leierskap op munisipale vlak. En dit is waarom dit so nodig is dat die verskillende departemente verantwoordelik vir plaaslike bestuur, maar meer nog op nasionale vlak daar moet ingegryp word om die situasie te beredder. Maar aan die ander kant is dit ook noodsaaklik dat kiesers begin om ingesluite besluite te neem wat ingelig is. Ons sit met 'n groot kieserskors wat of apart staan teenoor verkiesings en dit hou niks goed in vir die land nie. Maar tweedens sit ons ook kiesers wat bloot op 'n emosionele vlak reageer. En dit is waarom instellings soos onsself en ander instellings by kiesers 'n bewustheid moet kweek om te sê jy kan nie enige iemand anders as jouself blameer as dinge verkeerd gaan nie.
veral op plaaslike vlak nie. En dan meer, ek dink plaaslike bestuure sal baie op 'n gekoördineerde basis moet saamwerk met nasionale regering om die ekonomiese omstandighede op plaaslike vlak beter te bestuur. Want ek dink dit is waar daar 'n gebrek aan absolute kennis is, maar meer ook totale gebrek aan wat is die impak van hierdie goed op plaaslike vlak. So Dawie, ek dink 5 minute wat ons oor het vir hierdie gesprek. Die president het nou weer met loeiende sirenes en vlaggetjies wat wapper in popcorn stands het hy aangekondig dat daar by die beleggingskonferensie 'n belofte of beloftes van tot 900 miljard rand gemaak is van beleggers wat sê ons kom Suid-Afrika toe, dis wat ons hier wil doen. Dis nou 6 jaar wat ons hierdie beleggingskonferensies hou hier in Suid-Afrika. Nou net 'n paar die realiteit is dat Suid-Afrika se kapitaalvorming, ek moet nou nie te tegnies raak nie, maar dit kom eenvoudig neer op 'n investering in die land, is minder as 15% van BBP. Ons het 25-30% nodig van BBP. So daai ding het nie verander nou vir 6 jaar nie. So dis duidelik hierdie sogenaamde beleggingskonferensies met al die vlaggies en die trompet geskaal, maar dit het nie veel van 'n impak op die werklike syfers. As jy kyk gaan na die werklike syfers nie. Verder, onthou nou, beleggings gaan daaroor dat jy geld investeer in goeder soos byvoorbeeld fabrieke en myne en dies meer. Nou daar is wel kapitaalinvloed gewees aan ons finansiële markte, maar omtrent niks in die reële ekonomie nie. Mense kom belê nie in fabrieke en in myne en daar word Gwede Mantashe skil kry net so terloops. Want ek meen hy sleep sy voete in is allerlei verkeerde makro-ekonomiese beleide. En dan 'n derde punt wat ek dink baie belangrik is. Onthou, dit gaan nie net oor kapitaalvorming nie, maar in sommige gevalle gaan dit oor die vernietiging van kapitaal. En as jy kyk na hoeveel die minister van Finansies self in kapitaal belê en jy trek die langtermynlenings daarvan af. Met ander woorde, dit is goed en wel om langtermynlenings aan te gaan solank jy daai geld belê in vaste kapitaal. In die geval van Suid-Afrika vernietig die staat kapitaal. Die staat leen langtermyn geld en op korttermyn lopende uitgawes te spandeer en dit beteken die vernietiging van kapitaal. So as jy die investering in Suid-Afrika wil verbeter en kapitaalvorming wil verbeter, is dit 'n goeie begin vir die minister van Finansies om net op te hou om die kapitaal wat hy oorbeheer het te vernietig. So Hassan, as ek nou 'n motorbestuurder is en ek kom by die verkeerslig, dan sien ek by die rooi Dawie se gesig, ek sien dan daar's nog oranje en daar's nog groen oor. Watter lig sien jy daar vir my as 'n verbruiker met die bietjie petrol in my tank oor? Wel, eerstens, ek gaan baie stadiger moet ry net om my bietjie petrol langer in jou tank te hou, nê. Druk maar stadig op die brieke en maar stadig op die petrol. Ja, ek dink ongelukkig op hierdie stadium sien ek nie baie positiewe nuus vir ons vooruit nie. President Trump het net gister in 'n media vergadering genoem, hy verwag dat die oorlog minstens nog 2 tot 3 weke gaan voortduur. So ons kan verwag dat oliepryse nog verder gaan styg oor daai periode. En dit beteken ons gaan nog 'n olieprys skok hê vir die volgende maand. So die verbruiker gaan regtig moet vasbyt. Ek dink nie daar's enigiets wat die staatssektor as 'n geheel in die korttermyn kan doen regtig om die langer strukturele probleme binne die staatssektor op te los wat eintlik vir ons tot voordeel sal wees nie. Ons is nog glad eens gepraat van die oliereserwes wat verdwyn het nie, né? Ons oliereserwes in die land, dis net genoeg vir 2 tot 3 weke. Dis ongehoord. Die norm internasionaal is vir 3 maande. So ons kan nie eens dit gebruik nie. So ek sien nie hoe ons daai langtermyn issues in die korttermyn oplos nie. En dit gaan ongelukkig wees dat die man in die straat, die moeder wat die begroting beheer in die huis, hulle gaan al die harde besluite in die korttermyn moet maak. Dis ongelukkig die slegte nuus wat ek het. So Christo, as die twee ekonome so pessimisties is of realisties is, kan jy ons help om meer optimisties te raak? Net om by Hassan aan te vul en dalk jy weet meer pessimisties aan die dag te lê, ek sal by die optimiste. Ja, okay. Maar onthou nou, daai oorlog in Irak gaan nie binne 2 weke ophou nie. Ek dink ons gaan eskalasie sien.
Ons sien reeds hoe die Houthis en die Hezbollah en al hierdie organisasies besig is, jy weet, met Israel, maar Rusland aan die agterkant is eintlik besig om bepaalde uitkomste te manipuleer, sodat die Russe kan voortrek met 'n beter olieprys. En dan sit jy ook met China, jy weet, wat enorme belange het in die Midde-Ooste en wat eintlik op 'n manier gevnyk is deur die inval in Venezuela. So die Chinese gaan nie bes opgee in terme van Iran nie. So jy weet, Trump kan met allerlei praatjies kom. Ongelukkig sal hy op daai hy bed moet opmaak waarop hy slaap. Want jy weet, hulle het regwaar situasie veroorsaak in die Midde-Ooste wat van die wêreld nog 'n gevaarlike plek maak. Maar die voordeel is, ons bly in Suid-Afrika. Hier ver aan die suidpunt waar mense nie eens weet daar's 'n land soos Suid-Afrika nie. En wat ons sien is geweldige migrasie terug na Suid-Afrika toe, mense vlug letterlik uit Europa en ook uit Israel. Suid-Afrika toe waar van die geweld ontslae raak. En dan daarmee saam sien ons ook dat Suid-Afrikaners is veerkragtig. Ons gaan oorleef en ons sal maniere vind om te oorleef, maar die belangrikste ding is ons moet sorg dat ons voedselinflasie onder beheer hou, sodat daar goedkoop kos in die plek in die winkels bly beskikbaar is. En daarmee saam dink ek, jy weet, is ons eintlik op 'n beter plek as in Amerika, Israel of in ander dele van die wêreld in die Midde-Ooste spesifiek. So kom ek gee dan nou vir Hassan nog 1 minuut om te sê of hy nou beweeg is met daai optimistiese einde van jou kommentaar, Christo. Ek is optimisties in die sin dat ek dink Suid-Afrikaners baie aanpasbaar is. Die Engelse woord wat in my kop inkom is ons is baie resilient, nee. Ek dink ons sal aanpas, ons sal planne maak. Die gesegde die boer maak 'n plan. Ek sê Suid-Afrikaners almal maak 'n plan. En die brein is al reeds aktief, nee. Ek dink wat ek eintlik wil sê is ons sal by die ander kant uitkom. Maar dit gaan bitter moeilik wees en ons kan nie verwag dat of laat ek liewer herstel, ons kan nie realisties verwag dat die staatssektor ons baie gaan uithelp as mense in die straat nie. Ek dink dit gaan gebeur nie, want die kapasiteit is nie daar nie, die fiskale spasie is nie daar nie. En dan kan ons nou natuurlik praat oor die vermoë en so meer, maar dis eintlik maar wat ek wil sê. En hierdie gaan 'n harde en moeilike tydperk wees en soos Christo tereg sê, president Trump sê 2 tot 3 weke. Dit gaan heel moontlik langer duur. En dan sit ons met meer en meer probleme. En dan hoop ons dat die regering innoverende denke gaan toepas en effektief kan wees met wat hulle ook al besluit om te implementeer. Die probleem is net daar is min spasie van hulle kant af. Ja nee, ek sien ook nie hoe dit sommer gaan gebeur nie, maar ewenwel baie dankie. Hassan Essop van die Universiteit Stellenbosch se Departement van Ekonomie, Christo van der Rede, die uitvoerende direkteur van die EW de Klerk Stichting en ook voorsteur van die direksie van die KAK&K, en dan het ek gesê sosio-politieke kommentator en rubriekskrywer, en dan ons gas wat ongelukkig so 3 minute vroeër moes waai, Dawie Rood, die hoofekonoom van die Efficient Group. Baie dankie vir julle deelname.